kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Het is lekker om vir chef Pally Grobler weer te verwelkom in die groot kombuis, tans werksaam by Tin Roof Café in Pretoria Oos. En ons gaan vandag sushi maak. En daar gaan selfs 'n gedeelte wees wat ek as swanger vrou kan eet, want ons gaan avocado, wag vir dit, braai. Dit gaan baie interessant wees. En ek het nog altyd gedink, dis te moeilik om sushi by die huis self te maak, maar jy sê vir my, dis moontlik. Man, vandag is meer sushi geïnspireerde dis. So dis nie sushi tradisioneel soos ons het nou sal eet in 'n restaurant nie. Maar ons gaan basically dieselfde komponente gebruik wat mense sushi gebruik, so 'n bietjie avocado, rys, vis en dan mayonnaise soos wat ons in Suid-Afrika nogal daarvan hou. En dit is die komponente van dit, so dis sushi geïnspireer, en jy kan dit verseker by die huis maak. Maar sushi Asiërs het eet of sushi Suid-Afrikaners het eet, dis gaan lekker wees. Ons hoop so. Solank jy dit sushi. Sushi. Nou ons begin met die gomsous, wat uiteindelik die belangrikste element is om die rys bymekaar te hou. Ja, so dit is basically rys, wyn, asyn, so met bietjie suiker en so met bietjie sout, en ons gaan daai onmiddellik sommer net in die pan sit en dit moet net die suiker, ons wil net hê die suiker moet smelt. So ons gooi daai in en dit is 4 eetlepels van die rys, wyn, asyn en 2 eetlepels sout, 2 eetlepels suiker. Solank terwyl daai smelt, gaan ek vir jou vra 'n bietjie vir ons 'n eetlepel van die Be Well se mayonnaise sommer som te meng. Ek gaan vir die kruie sommer net gou vinnig fyn kap. Ons gaan bietjie met bietjie rocket, bietjie basiliekruid, pietersielie, tarragon en dan het ek ook van hierdie lekker spinasie wat so gekleurd is soos chard, soos hulle dit nou sal noem. Roebap, ja. Ja, so ons gaan dit vandag ook gebruik en ek gaan die stem van dit ook gebruik of die stingel van dit ook in die opdien van die dis. So ek gaan hierdie gou vir sommer fyn kap. Net sommer lekker rol weg. Dis 'n lekker verskeidenheid van kruie daai. Ja, so dit gee vir jou ietsie van alles, 'n lekker soet, bietjie peperigheid van die rokkaat, 'n bietjie varsheid van die pietersielie. So jy kan hierdie vir ons sommer daar in saam meng. Jog, dit ruik ongelooflik lekker. Suurlemoen. Sommer vir ons so suurlemoensap ingooi. En interessant wat jy ook vir my gesê het is dat die Suid-Afrikaner se palet meer van soet hou as die Asiëse mense. Ja, so ons gebruik in Suid-Afrika baie meer mayonnaise as wat hulle noodwendig in Asië sal gebruik. En dit is maar oor ons palet is maar bietjie meer aangepas vir soet. Ons sous is bietjie soeter, ons so die mayonnaise tradisioneel in sushi is bietjie soeter as wat ons het. So dis hoekom ons dit mans in Suid-Afrika gebruik. Dis ons sal van hou. Nou ek is baie geïnteresseerd om te sien hoe jy nou die avokado gaan braai. So voor ons die avokado braai wil ek net hierdie hierdie rys asyn sousie wil ek net sommer hierdie rys meng. En belangrik, ons meng dit nie, ons is amper asof ons sny. So ons probeer nie dit roer nie, ons wil net hê dit moet lekker geïnkorporeer word daardeur. En die rys vooraf gaar gemaak, lekker koud, en die asyn is nou lekker warm, so dit gaan die rys weer warm maak en dit sal die rys ook dan aan mekaar laat plak. Avocado, terwyl die pan lekker warm word, sny ons net avocado oop. En die braai van die avocado gee dit 'n ander geur aan hom. Ja, definitief. En ek dink die lekker ding van avocado is dit is so versatile. Mense kan dit gebruik in verskillende goeders, verskillende maniere. Die baie van die vegan disse gebruik avocado in plaas van eiers. So as jy chocolate mousse byvoorbeeld doen, dan gebruik hulle avocado as die bindmiddel vir die sjokolade. Nou ja, toe ons gaan daai avocado braai, as ons terugkom dan gaan jy sien hoe lyk gebraaide avocado en dan gaan ons dit saam met hierdie tuna in 'n lekker sushi insit. Bly ingeskakel. Julle kom dat hy soveel vet in. Ja, so ons het glad nie olie in die pan gesit nie, net mooi hoe kan ons sê velkant af in die pan en dan ons soek juist daai lekker swart. Dit gee 'n tekstuur sowel as addisionele smaak natuurlik. Om verder te gaan gaan ons hier die tuna begin. Hier is 'n lekker stukkie geel vin tuna en ons gaan dit net rol in 'n bietjie eie saaitjies, bietjie mosterd saaitjies en 'n bietjie anys saaitjies en ons wil net eintlik al 'n bietjie geur in dit inkry en
En natuurlijk, hierdie gee ook een lekker crunchiness, soos hulle sal sê, lekker byt aan dit. Het jy gesê, eie saaitjies? Eie saaitjies, ja. Ai, mens besef nie, eie moet ook iewers begin nie. Ja, natuurlijk. Dit is die swart op hierdie, en natuurlijk die mosterd saaitjies is oranje. So ons gaan net een bykie olie in die pan gooi. En dit is maar net om die vis bykie aan die gang te laat gaan. En dit is een lekker non-stick pan. En daar gaan baie vinnig gebeur. En in die tussentijd gaan ons, terwijl daar braai, gaan ons lang begin opdis met die sushi rys. So ons gaan sommer net so 'n bietjie rys hier in die middel sit. En hierso het ons nou in die asyn, die suiker en die sout. Ja. Om een bietjie geur te gee. Ja. En wat lekker is, jy hoef nou nie vir ure lang te rol aan 'n sushi balletjie by die huis nie. Dis 'n sushi geïnspireerde dis. So, jy het nog steeds dieselfde elemente, maar is eintlik baie makliker om te maak. Jy skep dit sommer met 'n lepel. Ja. En dan die avocado gaan ons net sny in 'n paar skyfies en ons gaan hom sommer so mooi met die gebraaide kant na bo vir ons present. Net hierdie vis omdraai. Ons gaan vir 'n seer tuna, so ons wil nie hy moet gaar wees nie. Saam met die avocado het ons so 'n bietjie garnering vandag, so ons het lekker groen tomatie. Jy maak hom net seer. So 'n bietjie groen tomatie wat ons net so 'n bietjie op die bord ook gaan sit. Dit lyk mooi by die avo. En dan het ons natuurlik hierdie, soos ek gesê, die spinasie se stem. En dit is lekker groen en geel, ach, lekker rooi en geel. En dit gee natuurlik 'n bietjie kleur. En ek is nogal 'n groot voorstander van gebruik alles wat die plant of die dis of die dier vir jou gee. En dit is natuurlijk groot ding in die wereld op die oomblik, is die, soos hulle sal sê, nose to tail cooking. So gebruik alles wat jy van die plant of van die dier wat mens nodig het. Hierso het ons 'n bietjie kappertjie saad, kuipers, soos hulle nou sal sê, en dit gee net daai lekker asynerige byt saam met die dis. Ons gaan die tuna net lekker sommer so groot sny gee. Om so mooi so pak. Hy is perfek. En dan net hierdie lekker saus wat jy gemaak het vir ons met die mayonnaise en al die verskillende kruie wat ons dan natuurlik net al gaan oor drizzel. En ons gaan net garneer met 'n bietjie van hierdie ertjie ranke, soos jy dit sal sê, en hierdie mooi blommetjies van die rocket plant wat ook 'n bietjie peper gee en lekker kleur. Nou het jy dit. Chef Pally, dit lyk ongelooflik. Baie dankie dat jy vir ons kom kuier het, Chef Pally Grobler, en gemaak het draai by Tin Roof Cafe as jy hom in aksie wil sien.